Goeiemorgen, vanochtend groet ek julle weer hartelijk hier vanaf die walle van die Groot Rivier. En ek wou vanochtend met julle een bietjie gesels het rondom die woordjie attitude en jou gesindheid. En daar tik my gee nie. Die gee op my rekenaar wil nie werk nie, so excuse daarvoor dat ek nou net die Engelse woord van attitude het. Maar ons gaan bykie oor gesindheid gesels. Maar eers, net so bykie dinge om oor te dink. Mense, die situasie tussen Rusland en Ukraine is ernstig. Ek dink min van ons mense besef wat die implikaties van 'n Russiese inval in Ukraine kan inhou vir ons. Mens moet nooit wêreldinsidente in isolasie sien nie, maar as ons gaan kyk na die feit dat Rusland amper nie 'n keuse het as om Ukraine binne te val nie, as gevolg van die hoeveelheid eise en goed wat gestel word, waarborge wat gesoek word vanaf die VSA se kant, terwyl die VSA en dan NAVO-magte voortgaan om NAVO-wapentuig, Amerikaanse wapentuig, strategiese goed in die state naaste of reg teen die Russiese grens te ontplooi, moet ons weet dat die temperatuur net eenvoudig tussen die lande gaan styg. Dan natuurlik was die Verenigde State van Amerika nog nooit in so 'n swak situasie soos wat hulle nou verkeer nie. Hulle het 'n baie swak president, Joe Biden, seker die swakste in die geskiedenis. Dan weet ons dat daar ook die onlangse gebeure in Afghanistan, by Kabul met die onttrekking daar, het ons dan ook gesien dat die moreel van die Amerikaanse gewapende magte ook op hierdie stadium relatief laag is. Dan sien ons ook dat werwing in die Verenigde State hoofsaaklik fokus op die woke groep, met ander woorde die wat voorheen benadeeld was, en vrouwe, en hulle betaal hulle aansporingsbonus, 'n aansluitingsbonus van $50,000. Dis wat jy kry as jy aansluit. Nou, een van die goed waaroor 'n mens nie 'n situasie kan betwis nie, is die feit dat mense veg oor patriotisme en nie vir geld nie. Die kwestie van patriotisme, vaderlandsliefde, is egter iets wat ingeburger is van die Russiese kultuur, wat deel is daarvan. Ons weet dat van die magtigste lande in die wêreld het pak gekry in Rusland, want dit gaan alles oor die regte tyd en die regte oomblik en die regte spoed. Maar Napoleon het slaag gekry, Hitler het slaag gekry in Rusland, want as die Russe eers daai stand up for mother Russia, daai kreet uitvaardig, dan sit jy met 'n verskriklike gemotiveerde groep en gedetermineerde groep om sukses te behaal. So die implikasies van 'n oorlog nou, en dit lyk vir my dat 'n mens amper met 90% sekerheid kan sê dat so'n inval moontlik kan plaasvind. En indien dit gebeur, sal dit op die hoogtepunt van die Europese winter plaasvind. Want Rusland voorsien ook al die gas aan Europa, of baie daarvan. As hulle die gaskrane sou toedraai, dan is daar 'n ander situasie van koue, en ons weet dat in die Tweede Wêreldoorlog het die Duitsers hoofsaaklik as gevolg van koue gesterf, en dieselfde met Napoleon. So,
om weersomstandighede, die condities, die wintertoestanden tot jou voordeel te gebruik, mag nogal in die voorkop van Putin lê. Teenoor die swakheid aan die Amerikaanse kant, denk ik dat in Putin is daar een baie sterk leier, en op hierdie stadium praat ons nou nie van reg of verkeerd nie, ek praat van een sterk leier en een zwak leier, een gemotiveerde volk en een ongemotiveerde volk. En daarin is daar voor ons als Afrikaners een baie groot les te leer. En dit is dat ons ook al vergeet het wat die woord patriotisme beteken, dat ons ook al vergeet het wat het beteken om besluiten te neem en dit deur te voer. En alles begin by 'n baie eenvoudige dingetjie, jou gesindheid, jou attitude. Jare gelede het ek in myn maatskappy in die Drakensberge toegespreek, en met die aanvang van die konferensie, het die CEO, of die hoofuitvoerende beampte, het hy vir elkeen wat dit bygewoon het, een goue plaatjie gegee, een lapelplaatjie, en daar op net die woord gestaan, attitude. En dit was vir my so mooi ding, dit is so motiverend, want alles in die lewe word deur jou gesindheid bepaal. Alles wat jy aanpak word deur jou gesindheid bepaal. As die gesindheid van 'n rugbyspeler nie reg is nie, gaan die span nie wen nie, gaan hy nergens vorder nie. As ons gesindheid in ons werksomstandighede nie goed is nie, gaan ons ook nie vorder nie. So mens moet begin deur na jou eie gesindheid te kyk, ten opsigte van enige iets wat voor jou lê. 'N uitdaging, 'n probleem of 'n oplossing, met watter gesindheid pak jy dit aan? Baie mense het verloor nog voordat hulle begin het, want hulle gesindheid is verkeerd. Ander mense weer gryp 'n ding aan met 'n positiewe ingesteldheid en maak keer op keer daarvan 'n groot sukses. Vir ons, om ons trots terug te kry, vir ons om ons patriotisme terug te kry, sal ons moet beginne kyk na ons gesindheid. Ons gesindheid ten opsigte van wat in die land aangaan, en ek hoor toenemend stemme opgaan in die konservatiewe kringe, aan die regterkant van die spektrum, sowel as aan die linkerkant van die spektrum, hoor ek stemme opgaan waar mense sê, maar hierdie verval en mislukte staat waarin ons verkeer, iets moet gedoen word. So daar is al klaar besig om 'n gesindheidsverandering plaas te vind. Maar jy moet objektief vra, wat kan gedoen word om die land om te draai? En dis waar jy jou vasloop teen 'n onwaarskynlikheid dat die land omgedraai kan word. Ekonome waarskie, groot besigheidsmanne waarskie, uitlating so, Suid-Afrika is nie investeerbaar nie, is uninvestable, uitlatings van, daar is geen omdraai nie, uitlatings van, alle beperkende wetgewing moet verdwyn, alle vorme van BEE moet verdwyn, alle voorskrifte moet verdwyn, en initiatief moet toegelaat word om koers te vat, dan kan ons moontlik die land omswaai. Maar nou weet ons, dat die ANC gaan nie bes gee ten opsigte van BEE nie, hulle gaan nie hulle houding teenoor
grondonteiening verander nie, want dis al, net soos in Zimbabwe, hoe hulle die meerderheidsstem kan behou, en dan die grond aan hulle te beloof, grond aan hulle te gee, waarop hulle niks gaan doen nie, waar niks gaan gebeur nie, behalwe dat die fysiese goed wat op daai gronde gebou is, afgebreek gaan word om te verkwansel vir 'n prys. So ons moet begin verstaan wat vir ons voorlê. En dis 'n uitdaging. Baie mense vrees dit. En ek beskou dit as 'n groot uitdaging, 'n probleem wat ons kan oplos mits ons gesindheid hieroor reg is. En die beginsel, die beginpunt daarvan is dat ons moet in die eerste plek sien daar is 'n probleem. Ons moet weet dat daar oplossings bestaan. Ons moet betrokke raak by daai oplossings en as ons dit gedoen het, moet ons ons gesindheid ten opsigte daarvan reg kry. As ek kyk wat die gesindheid van baie mense in Suid-Afrika is, die gesindheid is, ag, dit sal vanself regkom, die polisie, die weermag, die regering sal okay doen, hulle het nou die afgelope 27 jaar, daarom sal waaif, maar alles dui vir ons dat in een storting onafwendbaar is, selfs 'n kragnetwerk, se in een storting is so te sê onafwendbaar. As ons dit aanvaar het, moet ons soek na 'n oplossing. En daai oplossing, se sukses van daai oplossing hang af van die gesindheid waarmee jy dit aanpak. As jy 'n gesindheid van negativiteit het, as jy 'n gesindheid het van afkraak en afskiet, as jy 'n gesindheid het om net negatief te wees, gaan jy in elk geval nêrens in die oplossing inpas nie. Die oplossings is nie in praatjies nie. Die oplossings is nie in petisies nie. Die oplossings is nie meer in politiek nie. Dit is bloot vertraging van die onafwendbare. En daarom kyk ons na die oplossing, 'n oplossing waar ons weet ons lewendig kan deurkom, waar ons ons mense kan versorg, waar ons ons mense kan beskerm, en van waar ons sekere beginsels kan toepas. Nou, daar is mense wat tereg vra oor watte maniere is nou die beste, en watte planne is die beste, en ek wil nie onderskei tussen al die verskillende planne nie. Die probleem is net, as ons nie bereid is om prys te gee nie, gaan ons nie weer herwin nie. Want ons moet heel eerste die beginsels nakom. En die beginsel is, hergroepeer, organiseer, reorganiseer en reageer vanaf 'n hegte basis op 'n gestruktureerde en gedissiplineerde wyse. Nou as ons gesindheid teenoor sodanige plan reg is, is ons al 3/4 pad daar. Ja, ek weet baie van ons is aan die ou kant, maar daar is net soveel jong manne, met net soveel moed en durf. En wat ons kan doen is om die leiding te verskaf, om die kennis in die praktyk oor te dra, sodat daar ook 'n langtermyn oplossing is, 'n langtermyn beskerming van ons integriteit van die gebied. Maar soos wat jy jou gebied beter hanteer, moet jy ook ontwikkel. Maar ek kan nie meer as dit vir julle sê nie, want dan raak dit 'n bietjie gevaarlik. Maar elkeen van ons moet na ons gesindheid gaan kyk, na ons attitude. Ons moet 'n plaatjie maak, 'n stukkie papier. Skryf daaroor attitude.
en plak hom voor jou lesenaar teen die muur vas. En wanneer jy voel, maar daar gebeur nie genoeg nie, wanneer jy voel, jy kan nie daai ou vertrou nie, as jy voel, maar jy kan nie dit nie of dat nie, kyk net na daai woordjie, attitude. Want moet daar 100 mense met die regte ingesteldheid, met die regte gesindheid, doen jy meer as met 10.000 mense wie se ingesteldheid verkeerd is, wie se gesindheid verkeerd is. Fokus om 'n positiewe gesindheid te kry. Fokus op 'n oplossing. Konsentreer daarop en ons sal dit kry. Jou gesindheid is alles. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en drink hom met 'n attitude. Lekker dag.